Goed, seuns en dogters, meneer Dion Buskie van Planet Fitness gaan vir Simonay ook help hierso met die oorhandiging van die trofee. Seuns en dogters, van my kant af wil ek julle net ongelooflik gelukwens met twee byeenkomste wat ons deelgeneem het hierso. Die eerste een is die interhuisbijeenkoms. Julle deelname was aansteeklik geweest. Ek op my ouderdom wou ook sommer net begin hardloop het, hè, maar dan sal die ambulans nader geroep moes geword het. Maar seuns en dogters, voor ek by die interhuis begin, wil ek net 'n paar inligting deurgee rondom ons tuisbijeenkoms. Tydens die tuisbijeenkoms is daar so 'n paar rekords verbeter. Nou ek wil net hulle vir julle noem. Eerste ene daar so is Jean-Ray Versagie met die 1500 meter seuns 16, Tyler van Rooyen met die 90 meter rekkies dogters 15, Lara van der Pol met die 100 meter rekkies dogters 16, William de Lange met die 110 meter rekkies seuns 116, Stefan Otte met die 110 meter rekkies seuns 119, William de Lange 400 meter rekkies seuns 116, William de Lange verspring seuns 16, Zian Gous met die diskusgooi seuns 16 en dan die 116 aflosdogters van ons. So gee vir hulle lekker hande klap, want dis 'n mooi prestasie. Dan wil ek ook net die top 10 prestasies van die bijeenkoms wil ek net vir julle lees. Dit is die seuns en dogters gekombineer, net om 'n bietjie tyd te spaar vir vandag. In die 10de plek het ons twee wat gedeel het. Dit is Jan Gous en Max van Vuren. Hulle het 849 ASA punte gehad. In die 9de plek was dit Kiara Del met haar 100 meter. Sy het 863 punte gehad. In die 8ste plek was dit William de Lange gewees met sy verspring 6,65 meter, 867 punte. In die 7de plek was dit Lara van der Pol met haar 400 meter hekkies, 879 ASA punte. In die 6de plek was dit Jean-Ray Versagie met sy 1500 meter, 881 punte. Hy en Lienke van Rooyen deel dit in 4de plek met 881 punte. Lienke van Reeuwyk met haar 90 meter hekkies. In die 3de plek sit Tyler van Rooyen met haar 90 meter hekkies, 892 punte. In die 2de plek is dit William de Lange, sy 110 meter hekkies, 934 punte. En die eerste plek is dit Lara van der Pol met haar 100 meter hekkies, 966 ASA punte. Geef vir daai 10 atlete ook 'n lekker hande klap. Nou seuns en dogters, ons nou oorgaan na die trofee tydens die interhuisatletiek bijeenkoms. Eerste trofee daarso gaan aan die beste baanatleet graad 8 dogters. En dit gaan aan Christel Besuidenhout met 812 ASA punte. Seuns en dogters, terwyl Christel nader stap, vra ons wanneer jy trofee gekry het, bly sommer net hierso, want daar's 'n paar van julle wat 'n paar trofees gaan ontvang. Dan die tweede trofee, beste baanatleet graad 8 seuns, gaan vir die 100 meter hekkies, Lesedi Rebelefani met 684 punte. Lesedi, kan jy daar voor kom asseblief? Dan die volgende trofee, beste veldatleet graad 8 dogters. Hy word gedeel deur twee atlete in die diskus en die gewigstoot, Amorey Clark en Aneska Jansen van Vuren. Kom julle asseblief na vore. Die beste veldatleet graad 8 seuns gaan aan Brendan Du Plessis in die gewigstoot. Ek weet sy ma is sommer baie trots op haar seun se prestasie. Baie geluk Brendan. Dan die beste baanatleet junior dogter. Dit gaan in die 90 meter hekkies aan Lienke van Reeuwyk met 910 punte. Beste baan junior seun gaan in die 300 meter hekkies aan Ethan White. 756 punte. Die beste veld junior dogter gaan aan Milande Tooi vir haar diskus met 843 punte. Die beste veld junior seun, hy kan nie net rugby speel nie, hy is ook 'n baie goeie atleet, gaan aan Max van Vuren met sy diskus gooi met 863 punte. Geluk Max. Dan die beste veld senior dogter gaan aan Mia die Jager met haar diskus met 849 ASA punte. Die beste veld senior seun gaan ook in die diskus. Daar word mooi werk gedoen daarso by die diskusafrigting. Dit gaan aan Zian Gous met 866 punte. Dan die beste baan senior dogter gaan aan die 100 meter hekkies aan Lara van der Pol met 1000 ASA punte. Die beste baan senior seun, dit gaan aan William de Lange in sy 110 meter hekkies met 895 ASA punte. Okay, terwyl William, ek weet hy is nie so vinnig in die vierkant en by baan is dit 'n ander storie. Maar die beste enkele prestasie vir dogters, dis die beste prestasie vir die bijeenkoms. Julle kan julle somme bymekaar gemaak het en dit gaan aan Lara van der Pol met haar 100 meter hekkies met 1000 ASA punte. Dan die beste enkele prestasie vir seuns vir die bijeenkoms, dit gaan aan William de Lange vir sy 110 meter hekkies, 895 ASA punte. Goed, seuns en dogters, hier is 5 toekennings wat ons gaan maak wat ou net, ek het gedink dit is dalk net goed vir julle om te weet. En dit is om vir julle te laat weet wie is die beste prestasie in elke itemsgroep. Nou die beste naloper van die dag gaan aan Lara van der Pol met 862 punte. Sy kan 'n breek vat met 'n KitKat. Die beste middelafstandatleet, Janine Barnard met 840 ASA punte. Beste worpe atleet, dis die gewigsstoot en die diskusmanne en die spiesgooi ouens. Dit gaan aan Zian Gous met 866 punte vir sy diskus. Die beste spronge atleet, dit gaan aan William de Lange met sy verspring 858 ASA punte. Beste hekkie atleet gaan aan Lara van der Pol met 100 meter hekkie, 1000 ASA punte. Nou seuns en dogters, tydens die interhuis bijeenkoms is daar ook 14 rekords wat verbeter is. En ek dink dit sal 'n skande wees as ons dit verby laat gaan. So die eerste ene daar is Lieke van Reewijk met haar 90 meter hekkies, Milande Tooi met haar gewigstoot, Lara van der Pol met haar 100 meter hekkies, 400 meter hekkies en verspring, Linda van Asweging met haar 100 meter hekkies, Milan Swart met haar hoogspring, Gio Esau met sy 100 meter. Ek weet hierdie rekord het gestaan van 1999 af. Julle moet ook asseblief vorentoe kom om julle KitKats te kom kry asseblief. Linke kom vorentoe, Milan kom vorentoe, Lara, Linda, Milan, Gio, dan William de Lange, ook 3 rekords verbeter, 110 meter hekkies, 400 meter hekkies en verspring. Stefan Otte, 110 meter hekkies seuns 19. Ethan White, 300 meter hekkies seuns 15. En nou wonder julle seker, wie het die bijeenkoms gewen? OK, gaan in die derde plek. Met 1309,5 punte is dit die Warlas. Goed. Hulle het die houtlepel gewen. Dan in die tweede plek. Die tweede plek het 1400, het vier, ekskuus. Laat ek net hier so, nou klink ek soos een van ons vorige presidente, né? Die Warlas het 13.009 punte gekry. Dit in die tweede, die span wat die tweede plek het 14.501 punte gekry. En die span wat in die eerste plek is, met 17.781 punte, nie 17.000 nie. In die eerste plek is dit hierdie jaar nie die Korwas nie, dit is die Sarwas. Dan die spankapteine. Dink meneer Barry het lankal gewag op hierdie geleentheid. Kan jy asseblief na vore kom? Nou seuns en dogters, die laaste trofee wat oorhandig word. Dit gaan, die volgende trofee word bepaal deur die ASA-punte, deur 3 ASA-punte, die hoogste prestasie van hulle daarin. 3 prestasies bymekaar getel. Die Junior Victrix de Dorp gaan aan Linke van Reeuwyk. Die Junior Victor de Dorp gaan aan Max van Vuren. Nou die Senior Victrix de Dorp, kan julle raai wie dit is? Julle is reg, Lara van der Pol. Die Senior Victor de Dorp gaan aan William de Lange. En seuns en dogters, kom ons gee nog een lekker handeklap vir hierdie uitstaande atlete van ons wat hier is. Maar seuns en dogters, laaste woord van my kant af, wil ek vir elkeen van julle wat so ongelooflik deelgeneem het in die tuisbijeenkoms, as ook by die interhuis, baie, baie dankie sê. Daar is baie van julle wat daar talent is wat jy nog nie weet nie, en ons gaan dit oor die volgende 3-4 jaar gaan ons dit alles van julle ontwikkel. So ek nooi jou uit, Kom by die atletiek afrigting uit. Ons sal graag wil hê dit moet jou gelukkige plek hierso by Hoërskool Swartkop wees. Baie dankie. Ek waardeer elkeen van julle.